Nou, daar is een lekker business tip. Moenie laat ander mense vir jou sê jou idee gaan nie werk nie. Kom ons kyk nou wat vir Bouncy sê Sue die week omkrap. Happy birthday to you. Happy birthday to Nia, niemand verjaar nie. Hallo al die mooie mense, is Bouncy is van Bouncy sê Sue. Wie sê Sue? Bouncy sê Sue. Die kankie, vanavond blaas ons die kers dood. Vir julle wat so kom bergskuld maak en kussings vat by die mense en dan ken julle nie van dat om te betaal nie. Is op jou bandig en dan gaan julle ons vreselik queen size kom bergse bestel en kussings en as die mense hulle gejaande kom soek, dan het jy nou eerst te lelik of die reply nie is op WhatsApp. Hoekom doen julle dat? Is lelik en dan slaap jy onder die kom bergse want jy skuld nog geld. Gaan betaal jy kom bergse, die mense wacht vir jou. Van wie sê Sue? Bouncy sê Sue. Van my kant af, mooi blij. Bye-bye. Nou blij die mense dan so in die skuld. En by jou, Bouncy. Maar trek asblief vir julle een lekker warm kombers nader, want dit is nog steeds bittig koud. Dit is nou ons show vir vanavond. Jy kan volgende week uitsien na een gesprek met David Jantjies oor pension redress vir oud onnies. Mail ons intussen asblief by klop@aktueel.tv as jy een lekker story idee of vir onderwerp het wat ons hier op Klop moet sien of moet bespreek. En moet nie vergeet eens wat ek altyd sê, wees lekker met ander mense, tot ander weekend woensdag.